Kolossense saam met my Rinus van Sion in Parys. Heerlik om saam met jou te kuier vanmôre verder in die boek Kolossense. Die tema van vanmôre is in hom hou alle dinge stand. And in him all things hold together. Ek lees vir jou vanmôre Kolossense 1 vers 17. Paulus skryf en hy sê, en hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. Hy praat van Jesus. Ons het op skool geleer van positiewe en negatiewe kragte. Magnete met positiewe en negatiewe ladings. Positief en positief stoot mekaar weg, maar positief en negatief trek mekaar aan. Nou, hier is nou 'n groot wonder. In die kern van 'n atoom het jy protone, positiewe gelaaide deeltjies. Daar is ook neutrone en protone met elektrone wat uitspin rondom die kern van die atoom. Alles bestaan uit hierdie atome. Maar die grootste misterie van die wetenskap, wat hou die positiewe gelaaide atome by mekaar? Hoekom stoot hulle mekaar nie weg nie? Wel, kom ek help jou. In hom hou alle dinge stand. Alles is deur hom en tot hom geskape. En deur hom word alles by mekaar en saamgehou. Dis verblydend in hierdie dag om net weer te besef dat Jesus in sy grootheid vir my en vir jou vashou en by mekaar hou in die holte van sy hand. Mag dit jou ook seën en stig in hierdie dag. Môre kuier ons verder. Die Here seën jou. Amen.